Jy luister ouder gewoonte weer na jou lewelig krag vir vandag. Spesiaal net vir jou. Deel 4. Misluk, erken, leer en probeer weer. Een van die mensdom se gunsteling tydverdrywe is om die waarheid so 'n bietjie te buig, soos wat dit ons pas en om dikwels ook ons voetfoute weg te steek. Karakter begin in die pas staan vir ons foute en om die waarheid pylreguit te leef. Dit bring gemoedsrus, vrede en lekker slaap in die nag. Baie wyse en geliefde koning in die ooste het oud geword en hy het besef dat hy die leisel sou moes oorgee. 'N Klomp van die jong prinse was in lyn om die troonopvolger te word. Om seker te maak dat die een wat hom sou opvolg ook iemand sou wees wat met integriteit sou lewe, het hy besluit om hierdie jong prinse almal aan 'n toets te onderwerp. Hy het hulle almal bymekaar geroep en toe het hy vir elk een van hulle 'n saad gegee en hy het vir hulle die opdrag gegee om hierdie saad te gaan plant en om dan oor 'n jaar terug te kom en om vir hom die plante te kom wys wat hulle gegroei het met die saad wat die koning vir hulle gegee het. Met dankbaarheid en vol verwagting het hulle die saad by die koning geneem, vinnig huis toe gegaan, die saad in 'n pot geplant en sommer dadelik begin om hierdie saadjie water te gee. Prins Ling was een van hierdie prinse wat die sade gekry het. Elke dag het hy vroeg opgestaan om sy saad water te gee en hy kon nie wag om te sien wat se soort van plant uit hierdie saad sou groei nie. So het die dag verby gegaan en dit het weke geword en later 'n maand. Elke dag het hy saam met die ander prinse gekuier en hulle het vol entoesiasme en groot opgewondenheid vertel van die interessante plante wat uit hulle verskillende soort sade gegroei het. Elke keer wanneer die prinse bymekaar gekom het, het prins Ling met 'n klip in sy hart huis toe gegaan, want hy kon dit eenvoudig net nie glo dat hierdie saadjie wat hy met soveel liefde gekoester het, net nie wou opkom nie. Hy het met sy moeder daaroor gepraat en vir haar gevra wat hy nog kan doen. En sy het vir hom gesê, al wat hy kan doen is om maar net aan te hou om hierdie saad water te gee. Na nog 'n paar maande het hy moedeloos eendag vir sy moeder gevra, sal dit nie help as ek maar 'n ander saad in hierdie pot plant nie, dan kan ek ten minste dit vir die koning vat. Hierop het sy moeder geantwoord dat al wat hom te doen staan is dat hy moet verstaan dat hy net sy beste moet gee en dat die plant wat dan opkom die resultaat sal wees van sy getrouheid. So het die tyd al hoe nader gekom dat hulle weer voor die koning moes verskyn. Intussen het hy gehoor van al die pragtige plante wat uit die sade van die ander prinse gegroei het. Op die dag wat hulle voor die koning moes verskyn, was daar nog geen teken van enige plant in prins Ling se pot nie. Baie opgewonde het al die prinse na die paleis gegaan op die dag wat deur die koning bepaal is, waarop daar gekyk sou word na al die sade wat hulle geplant het. Daar gekom het almal aanmerkings en opmerkings gemaak oor almal se pragtige plante en blomme en alles wat uit die sade voortgekom het. Eenkant in die hoek het prins Ling gestaan met 'n pot, maar sonder enige plant binne in die pot. Daar het 'n stilte van afwagting toegesak op al die jong prinse toe die bejaarde koning die troonsaal ingestap het. Hy het stadig verby al die kroonprinse gestap en na hulle plante gekyk en hy het almal gekomplimenteer met die pragtige plante wat hulle uit die saad gegroei het. Toe het sy oog die jong prins Ling gevang wat eenkant met sy leepot gestaan het. Hy het na prins Ling gestap en gevra, nou waar is sy plant? Prins Ling het geantwoord, hy het die saad geplant, hy het hom water gegee, in liefde gekoester en versorg, maar daar het nooit 'n plant opgekom nie.
Die koning het stil geblei en toe gesê, hier is my opvolger, prins Ling. Die ander prinse kon hulle oore nie glo nie. En toe het die wijse koning gesê, julle sien al die sade wat ek vir julle gegee het, was sade wat ek gekook het. En daarom was daar geen lewe in hulle nie. En moes allemaal van julle hier gestaan het, soos prins Ling, met leepotte. Net hy was bereid om te erken, dat daar geen plant uit sy saad gegroei het nie. En daarom sal hy met integriteit en eerlijkheid een waardige opvolger vir my kan wees. Kom ek en jy, gaan leef ook met sulke eerlijkheid tot eer van God. Iets om oor na te dink, hoekom dink jy, is dit vir ons so moeilik om te erken dat ons iets nie kan doen nie, of dat ons misluk het? Hoekom dink jy, voel ons soms skuldig, selfs oor dinge wat ons nie eers verkeerd gedoen het nie? Wat kan ons doen om nie vandag en elke dag van ons lewens die waarheid te buig nie? Here, ek buig ook baie keer die waarheid om my te pas en om my minder sleg te laat lyk. Help my om verantwoordelikheid vir my eie lewe te aanvaar en om op te hou om die blame game te speel. Dankie dat U, Here Jesus, vir ons kom wys het hoe om 'n waarheidslewe te leef. Amen. Liefde groete. Tot volgende keer. Ciao.